Geseënde Kersfees en 'n voorspoedige nuwe jaar. Van my en Ayla af, seënwense vir julle. Mag hierdie Kerstyd 'n Kerstyd wees wat ons opnuut besef hoe die lig van Christus uit ons straal, soos wat ons liggiefees ook in die wêreld ingestraal het. En mag daar vrede in julle harte wees met die wete dat die Here met ons is en dat ons verhouding met hom herstel is. Ja, geseënde Kersfees ook van my en Marius, en mag hierdie familietyd en die tyd waarin ons gaan 'n tyd wees van onthou hoe kosbaar ons eintlik is vir mekaar en dat ons in mekaar die lig sal bring. Mag hierdie tyd saam met mekaar ook 'n tyd van hoop wees, 'n tyd van troos en ook 'n tyd van krag, waar ons gaan krag kry vir die jaar wat voorlê, dat ons ook sal onthou hoe God ons gedra het in 2025. Mag hierdie Kersseisoen en die nuwe jaar vir jou net iets moois inhou. Ek bid dit regtig uit my hart uit vir elkeen van julle. Soos die lied wat ons sing oor Christus ons verlange, U het vir ons heil gebring en ons weet, Here, U het vir ons daai heil gebring, die redding en verlossing. En dan kom die gesang met die verdere versigtiging, gee ons in hierdie dae ware Christusfees. En die goeie nuus is dat jy al reeds dit kan beleef en ervaar, en die rus en die vrede en die verlossing in Jesus Christus. En daarom van my en Ingrid, 'n geseënde Kersfees aan jou toegebid vir 2025. Dankie vir die jaar en die jaar se werksaamhede en die liefde vir ons as 'n leraarspan en kollega-span. Mag 2026 dan net vir ons alles wat mooi is in 'n geseënde nuwe jaar, geseënde Kersfees. Amen.